Is jy 'n goeie vrou vir jou man? Nou ons kan hieroor debatteer. En ek as vrou, ek het innige simpatie en meegevoel en ek sal altyd na jou luister. Maar vanoggend is dit asof die Here vir my sê, praat hieroor. En ek het gaan kyk na Spreuke 31. Nou onder andere in Spreuke 31 staan daar: die hart van haar man vertrou op haar. Sy doen hom goed, nie kwaad aan nie. Sy is goed vir hom. Hy vertrou op haar. Dit is hoe ons as vrouens moet lewe. Nou het jy al ooit gehoor van liefdestale? Een van die wat ek agtergekom het, meeste man se behoefte aan het, is: ek wil graag hoor. Ek wil hoor ek is goed genoeg vir my vrou. Words of affirmation is so belangrik vir meeste mans. Wanneer laas het jy vir jou man gesê, ek is so trots op jou. Jy is 'n fantastiese pa vir ons kinders. Wanneer het jy hom opgebou? Wanneer laas het jy hom moed ingepraat? 'n Man is 'n eienaardige kreatuur. Hulle is so trots. Hulle sal nie sommer voor ons huil nie. Hulle sal nie vir ons sê, het gaan nie goed met my nie, ek is moedeloos. Ek wou nie vandag opgestaan het nie. Hulle sal nie sommer vir ons sê as daar finansiële druk is nie. Hulle sal nie vir ons sê wanneer hulle regtig net 'n bietjie later wil slaap nie. Hulle steek dit weg. En sodra ek en jy besef, ons is veronderstel om die heeltyd hulle moed in te praat, hulle te motiveer. Want sodra ons dit doen, dan vertrou hulle ons. Dan vertrou hulle ons genoeg om vir ons te sê, hierdie is wat my pla, dit is wat fout is. Vandag, as jy wil vinnig praat, as jy daai vreeslike baie woorde wat ons as vrouens moet inkry, wil inkry, probeer om dit te gebruik ten goeie, om hom moed in te praat, om vir hom te sê, my skat, kan ek vir jou bid? Mag die Here jou ryklik seën, my engel. Dink vandag hoe jy praat met jou man. Dink vandag wat jy kan doen vir hom. Sit jou eie behoeftes net vir vandag eenkant. En ek weet jy wil nou dalk vir my sê, maar Anel, gister het hy vergeet om vir my my KitKat te koop. Gister het hy vergeet om die kinders se kosblikkies reg te maak. Dit was sy beurt. Hy het vergeet om Oros te koop. Hy dit en hy dit en hy dit. Kyk net hoe vuil is daai kar. Ek hoor jou. Ek hoor jou. Ek het ook 'n man, ek weet hoe dit gaan. Maar ek daag jou uit. Vandag hê hom net lief. Praat hom moed in, sodat hy jou vertrou. Sodat sy hart jou vertrou. Wees goed vir hom. Moet hom nie afbreek nie. Wees goed vir hom en kyk wat is die verskil in jou huwelik. Sterkte, geniet jou uitdaging.